Ander dag toe voel ek lam. Gucci, Gucci. Sien net daar op daai oomblik nadat jy net dit gedoen het, moet iemand jou met Doom spuit. Hulle moet vir jou met fucking Doom spuit. Gooi dit net weg, gooi die hele man weg, want ek kan nie. Saamkom nie, want mamma het gepraat. Ek sê vir jou, stop dit. Ses. Skande. Please be aware that this show contains crude and foul language. If you are sensitive to topics like science or religion, we cordially invite you to please fuck off now. Thank you. Dis die Skertip Show, die Skertip Show, die Skertip Show. Ek gaan offended raak, so blok my nou. Haal net jou piel uit. Wys net vir ons jou piel. Dit is al wat jy altyd doen. Wys net jou piel, laat ons nou kan sien en klaar kry, want fuck. Fok op en los my uit. Hey! Luister, julle fokkers. Julle almal het nou vir my fucking op hol gehad. Each time when I come here, I am abused. Tag vir my in fucking video's en ek weet wat se kak alles sê. Sê vir my daar is 'n fucking liedjie oor my geskryf en nie eers oor die feit dat ek almal se harte breek nie. Het die hele fucking nasie op hol en dan toe ek gaan kyk, die fucking album is al vir my van lank uit. En nou het julle my geforseer om my Spotify te fucking mishandel. Oh my God! He because he broke. Oh my God! Kak te gaan opsoek. Net gaan kyk, die liedjie gaan nie oor my nie. Maybe. Oh, mens sal nooit weet nie. Julle kan maar almal kom meer. Miskien gaan die musiekvideo oor my. Nou moet jy die beter fucking uit uit hier kak, hoor, want ek lyk nou so 'n poes. Maar is in elk geval nou klaar te laat. Ek het nou klaar hierdie poeslike video gemaak wat julle nou gaan sien. So, miskien gaan dit oor my. As dit oor my gaan, is ek so geëer. By the way, as julle nou nog nie vang, hier is 'n fucking grappie. Ek dag ek op. Ek het nou klaar die fucking video gemaak. Ek het klaar die moeite gedoen. Kyk nou maar die ding. Want jy bly nog by jou mamma. Wat 'n fucking kak is dit? By jou mamma. This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. My fokkotie. Lekker die pretwil. Lekker die pretwil. Ek kan wel confirm dat ja, dit is presies hoe ons almal ons oogies rol as ons hierdie kak aanskou. Fucking is sleg. Here, check daai groen broekie. Amper val ek flou. Beskerm ons teen Satan. Ek het al die lekker lywe. Hou jou fucking bek. Skryf goedjies op my Facebook wat jy wil hê ek moet dit hoor. Hou jou fucking bek. Kan nie eintlik oor my wees nie, want ek het nog nooit in my hele lewe op enige Dirk van der Westhuizen post gecomment nie. As iemand vir my 'n screenshot kan stuur van ek wat 'n comment iewers gelos het, sal ek dit baie waardeer. Ek het nog eers die moeite gedoen om 'n YouTube video te gaan dislike nie. Sien wat gebeur as hy hier is. Julle fucking sien wat gebeur. Ek fucking nou. Party altyd buite. Shut the fuck up. I will fucking laser you with alien fucking eyes and explode your fucking head. Maar ek chill nou saam klomp meisies en jy sit in die spur. Okay, eerstens, ek weet nou nie of hy is genoeg saamstem met die chill saam met meisies nie, maar okay. Ek wil huis toe gaan. Mamma. Fuck, dis 'n fokol. Weed is legal, hoekom worry ek? Tweedens, is 'n Francois fan, Fokol fan, anarchis in die burbs en ons eet by die Spur, pappa. So ek is al 'n Spur kap, hoor. Sê jy mamma, ek wil SpongeBob kyk. Okay, julle kan hom almal aanval as julle wil, maar volgens my is SpongeBob nog altyd befok en sal altyd wees. So dis nogal, o Jesus, wat gaan daar aan? O God. Haal net jou piel uit. Wys net vir ons jou piel. Dit is al wat jy altyd doen. Wys net jou piel, laat ons nou kan sien en klaar kry, want fuck. Ek ruik jou piel van. Jou fucking ruik my piel. Jou piel. Fucking ruik my. Nee, dis jou vleis uit kan wys. Heerlik. Ek voel tot jy raak sommer aanborstig. Aanborstig. Julle hy verkrag vir SpongeBob. Why? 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 Is dit lekker by jou mamma? Dis bous lekker by my ma. Here, dis 'n fees. Sy pleeg nie incest soos daai tannie nie. So Wat 'n fucking kak is dit? Abused. Dis altyd lekker om nie gerape te word deur iemand wat jou ma speel nie. Poes. Ek bedoel, daai is kinky shit, hoor. Oh, I love it. Your boyfriend is a dork. Make love. Jy kan my maar spank, maar ek dink nou nie dis van pas dat iemand se ma dit doen nie, hoor. Fok. Ag nee, fok saam met haar werkie. Sy poes. Dit was nou pret. Anyway, ek het 'n videoetjie gemaak, want ek hou ook van liedjies oor mammas. Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Hierdie is jou laaste waarskuwing. As jy 'n sensitiewe baba is, hou nou op kyk. Nou, sit die fucking video af en gaan slaap. Watch your profanity. Jou ma se poes. Kyk hoe lyk die nee. Jou nee. Jou ma se dooie poes. Jou pa se 100ste poes. Jou pa is gay, jou nee. Kyk hoe lyk jou ma. Lyk haar nee, jou ma se poes, jou nee. Jou ma se poes. Jou ma se poes. Jou ma se poes. Kyk hoe lyk die nee. Kyk hoe lyk die nee. Jou ma se dooie nee. Oké, laat ek weer kom, jou nee. Jou ma se poes, jou pa se poes. Jou hele familie is ma se poes te man. Kyk hoe lyk die nee. Ja, jou ma se poes. Kyk hoe lyk die nee. Jou ma se poes, nee. Ja, kyk hoe lyk die nee. Kyk hoe lyk die nee. Ek het jou pa genaai, ek het jou ma genaai, ek het jou oom genaai, ek het jou auntie genaai, ek het vir jou genaai, ook het jy vergeet van wat jy geslaap en naai ek is. Maar nog steeds jou ma se poes. Jou ma se poes. Kyk hoe lyk haar poes. Kyk hoe lyk die naai. Jou ma se, jy het jou by poes, naai jou ma se dooie vingers. Se poes, nee, nee. Lekker julle. Onthou altyd, don't be a doos. Be lekker.